Die naaste wat ek nog ooit aan 'n spa gekom het, is die stoomontploffing in my gesig as ek die skottelgoedwasser in die middel van 'n siklus oopmaak. En dit gebeur daagliks. Het jy geweet die nuwe skottelgoedwassers spaar water en krag, so dit maak deur en deur sin om dit te gebruik. En 'n tip vir die wat waarlik waterwys wil wees: jy hoef nie die skottelgoed eers af te spoel nie. Hier staan dit tot in die handleiding van die masjien wat ek 2 jaar gelede gekoop het. Remove large food remnants. It is not necessary to pre-rinse utensils under running water. Ons wil mos water spaar, so jy kan ook moeite spaar. Ek kan nie sonder my skottelgoedwasser klaarkom nie. Maar o, ek is baie puntenerig oor hoe hy gepak word. Kom kyk. Die onderste laai dra die borde en ander bonkige skottelgoed. Probeer dit so pak dat niks knus teen mekaar lê nie, want dan kan die water nie daartussen kom om dit skoon te maak nie. Moet dit ook nie so hoog stapel dat dit die draaiarm keer om water te spuit nie. Die middelste laai dra die glase en koppies. Maak seker dat glase nie teen mekaar kan tik terwyl die siklus aan die gang is nie, want dit kan hulle laat breek. Ek was nie ligte plastiekbekers in die skottelgoedwasser nie, want hulle slaan om, word vol vetterige water wat dan direk omval op my borde onder sodra ek die laai ooptrek. Nie die moeite werd nie. Heel bo kom die messegoed. Hierdie messegoedlaai is revolusionêr. Dit is wel meer moeite om hom te pak, maar die uitpak is so blitsig. Maak hier ook seker dat die messe en lepels veral genoeg spasie tussenin het dat die water dit kan skoonwas. Twee wenke vir die uitpak. Nommer 1. As jy 'n bietjie haastig is, kan jy die masjien tot 30 minute voor die tyd oopmaak voor die siklus verby is. Die laaste deel van die siklus gebruik kondensasie om die skottelgoed droog te maak. En as jy die deur oopmaak, verhaas jy die proses. Onthou net, die skottelgoed is nou warm. Nommer 2. Wanneer jy uitpak, begin van onder en pak boontoe uit. Partymal sit daar nog 'n poeltjie water bo op 'n omgekeerde koppie. En as jy dit eers uitpak, dan val daai water nou weer op jou pragtige vlekvrye borde onder. En dit is nie nodig. Kies jou program en sien daar. Jy het sopas 2 ure gewen om iets anders mee te doen. Daar het jy dit. Mag jy nog baie heerlike ure met jou spa deurbring. Tot 'n volgende keer, span lewe in.